My naam is Asaf Benyamini. Dit is die naam van die man wat vandag tot u spreek, met 'n swaar gemoed, maar 'n vaste hoop. Dit is die naam van 'n burger wat vra dat sy stem gehoor word. Ek is 'n man van 53 jaar oud. Hierdie ouderdom dra die gewig van jare se ervaring, van vreugdes en beproewinge. Dit is die som van 'n lewe wat nou, meer as ooit, begrip en ondersteuning nodig het. Ek is 'n persoon met 'n gestremdheid. Hierdie realiteit definieer my daaglikse bestaan en beïnvloed elke aspek van my lewe. Dit is 'n toestand wat die wêreld anders laat lyk, en dit bring unieke uitdagings mee. Ek is 'n inwoner van Jerusalem, die heilige stad in die staat Israel. Hier, tussen die eeueoue klippe en die gewoel van die moderne lewe, veg ek my daaglikse stryd. My verhaal is gewortel in hierdie heilige land. Hierdie woorde word geskryf op Donderdag, 8 Januarie 2026. Hierdie datum merk die oomblik van hierdie openhartige oproep. Dit is 'n spesifieke tyd in 'n spesifieke plek waar 'n krisis ontvou. Die Israeliese owerhede weier om 'n minimale, menswaardige bestaan aan te bied. Dit is 'n harde waarheid wat diep in die samelewing sny. Die basiese regte op 'n waardige lewe word ontken. Hierdie sistemiese versuim raak veral gestremde en hawelose mense. Hulle is die kwesbaarste lede van ons gemeenskap, dikwels onsigbaar en vergete. Hulle lot roep na ons almal se gewete. Hulle daaglikse realiteit is moeilik, aanhoudend en soms ondraaglik. Elke nuwe dag bring nuwe struikelblokke en onsekerhede. Die las op hul skouers word byna onmeetbaar. Hierdie voortdurende stryd lei tot 'n verslegting van hul gesondheid. Die liggaam en gees kan nie die konstante druk weerstaan nie. Dit is 'n bose kringloop wat moeilik is om te ontsnap. Die verswakkende gesondheid bring ook eskalerende finansiële laste mee. Siekte en armoede is onlosmaaklik verbind. Die koste om gesond te bly word 'n onbereikbare luukse. Die koste vir mediese behandeling styg voortdurend. Van roetineondersoeke tot noodsaaklike operasies, die pryse is verstommend. Hierdie uitgawes dreineer elke laaste bietjie hulpbron. Die prys van medisyne is ook 'n enorme las. Noodsaaklike medikasie wat die lewe kan verleng of verlig, is dikwels buite bereik. Dit is 'n keuse tussen kos en medisyne. Verskeie toetse is gereeld nodig vir die diagnose en monitering van siektes. Hierdie toetse is duur en dikwels nie volledig deur versekering gedek nie. Dit is nog 'n struikelblok in die pad van sorg. Hulpmiddels soos rolstoele, krikke en hoortoestelle is noodsaaklik vir waardige bestaan. Tog is hierdie items uiters duur en word dit nie altyd voldoende gesubsidieer nie. Sonder dit is onafhanklikheid 'n droom. Ondersteuningsdienste soos tuisversorging en terapie is krities vir gestremdes. Hierdie dienste verseker 'n mate van onafhanklikheid en welstand. Die koste daarvan is egter vir baie onbekostigbaar. Daar is tans geen redelike oplossing vir hierdie harde realiteit nie. Die stelsel bied geen uitweg vir diegene wat vasgevang is in hierdie benarde omstandighede nie. Die stilte van die owerhede is oorverdowend. Hierdie uitdagings tref veral gestremde of eensame mense. Hulle is diegene wat min stem het en wie se roep dikwels onbeantwoord bly. Hulle is die onsigbares van ons samelewing. Oor die jare is herhaalde appelle tot elke moontlike bron gerig. Briewe is geskryf, petisies is ingedien en protesoptogte is gehou. Die hoop dat die stelsel sou reageer, het nooit heeltemal verdwyn nie. Die reaksie op hierdie appelle is dikwels 'n ondeurdringbare muur van onverskilligheid. Woorde val op dowe ore en beloftes verdwyn soos rook. Dit is 'n verlammende gevoel van magteloosheid. Soms word hierdie appelle selfs met openlike kwaadwilligheid beantwoord. Diegene wat hulp soek, word met minagting behandel of hul pyn word afgemaak. Dit is 'n dubbele slag vir diegene wat reeds ly. Die stelsel versuim om sy kwesbaarste burgers te beskerm. Dit is 'n fundamentele plig van enige staat om vir sy mense te sorg. Wanneer hierdie plig verontagsaam word, ly die hele samelewing. 'n Veiligheidsnet is 'n skande. Dit is 'n bewys dat medemenslikheid soms 'n luukse is wat nie aan almal gegeen word nie. Ons kan nie toelaat dat hierdie onreg voortduur nie. Die stelsel se reaksie is 'n weerspieëling van sy prioriteite. As die welstand van die mees kwesbares nie 'n prioriteit is nie, wat sê dit dan van ons as 'n samelewing? Dit is 'n vraag wat ons moet beantwoord. Hierdie onverskilligheid is nie net 'n gebrek aan aksie nie.
Dit is 'n aktiewe verwaarlosing wat lewens in gevaar stel. Elke dag wat verbygaan sonder 'n oplossing, is 'n dag van verlore hoop. Die stelsel se versuim ondermyn die waardigheid van elke individu. Dit ontneem mense van hul reg om as volwaardige mense te lewe. Waardigheid is nie 'n voorreg nie, maar 'n basiese mensereg. Dit is 'n krisis wat die kern van ons sosiale kontrak raak. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar. Ons kan nie wegkyk terwyl ons medeburgers in stilte ly nie. Hierdie verwaarlosing het verrykende gevolge. Dit skep 'n samelewing waar vrees en onsekerheid heers. Dit is 'n omgewing waar hoop verdwyn en wanhoop toeneem. Die afwesigheid van 'n ondersteunende raamwerk is 'n tragedie. Dit vererger bestaande probleme en skep nuwe uitdagings. Dit is 'n konstante herinnering aan wat ons verloor het. Die aard van my versoek is eenvoudig, dog menslik. Dit is nie vir 'n luukse nie, maar vir die basiese behoeftes van die lewe. Ek vra vir hulp om 'n waardige bestaan te handhaaf. Ek soek inligting oor liefdadigheidsorganisasies. Instansies wat werklik omgee en praktiese ondersteuning bied. Kennis van hul bestaan is die eerste stap na 'n beter toekoms. Ek soek ook inligting oor verenigings wat dieselfde doel nastreef. Groepe wat hul kragte saamsnoer om diegene in nood te help. Hul kollektiewe pogings kan 'n groot verskil maak. Verder soek ek inligting oor private entiteite. Individue of besighede wat bereid is om 'n helpende hand uit te reik. Hul vrygewigheid kan 'n baken van hoop wees. Die doel van hierdie entiteite moet wees om met finansiële toekennings te help. Direkte ondersteuning wat die mees dringende behoeftes kan aanspreek. Finansiële hulp is dikwels die sleutel. Die begunstigdes van hierdie toekennings moet siek, gestremde en hawelose mense wees. Diegene wat die swaarste dra van die stelsel se versuim. Hulle is die stemloses wat ons hulp benodig. Die uiteindelike doel van hierdie bystand is om 'n basiese bestaan met waardigheid moontlik te maak. Dit is nie 'n versoek vir rykdom nie, maar vir die reg om soos 'n mens te lewe. Dit is die kern van my pleidooi. Ek pleit vir 'n kans om te oorleef, nie net te bestaan nie. 'n Geleentheid om mediese sorg te kry en 'n dak oor my kop te hê. Dit is 'n fundamentele reg wat elke mens verdien. Hierdie versoek is 'n beroep op die kollektiewe gewete. Dit is 'n uitnodiging om deel te wees van die oplossing. Ek glo in die krag van medemenslikheid en deernis. Elke stukkie inligting is 'n ligstraal in die duisternis. Dit kan die verskil beteken tussen wanhoop en hoop. Die kennis kan die begin van 'n nuwe hoofstuk wees. Ek soek net die gereedskap om self te kan veg. Die inligting en verbindings wat my in staat sal stel om hulp te vind. Dit is 'n versoek vir bemagtiging. Hierdie eenvoudige, dog kritieke versoek spruit uit 'n diep behoefte. Dit is die roep van 'n persoon wat vasklou aan die hoop dat daar nog mense is wat omgee. Sal u die roep beantwoord? Selfs klein bedrae kan 'n persoon se lewe aansienlik verbeter. 'n Bietjie hulp kan 'n wêreld van verskil maak. Dit is nie altyd groot bedrae wat 'n impak het nie, maar die wil om te gee. 'n Paar shekels kan 'n maaltyd betaal of 'n noodsaaklike medisyne koop. Dit kan 'n nag se slaap onder 'n veilige dak verseker. Elke bydrae, hoe klein ook al, tel. Die impak is nie slegs finansiëel nie, maar ook emosioneel. Dit gee hoop en bevestig dat mense nie alleen is nie. Dit herstel 'n mate van geloof in die mensdom. Die krag van inligting is onmeetbaar. Enige inligting, verwysing of bystand kan 'n persoon se lewe verander. Kennis is 'n sleutel wat deure kan oopsluit. 'n Kontakpersoon, 'n webwerf, 'n adres van 'n organisasie. Hierdie klein stukkies inligting is van onskatbare waarde. Dit kan die eerste stap wees op 'n pad na herstel. Dit is 'n oproep aan almal wat luister. U het dalk inligting wat iemand anders se toekoms kan vorm. Moenie u kennis onderskat nie, dit is 'n kragtige instrument. Die onderliggende boodskap is 'n oproep tot deernis en aksie. Dit is 'n pleidooi vir 'n meer menslike samelewing, waar elkeen se welstand saak maak. Ons moet stelselmatige kwessies aanspreek. Die probleme wat die wortel van hierdie lyding is. Deur die oorsaak aan te pak, kan ons werklike, blywende verandering teweegbring. Dit is 'n versoek om waardigheid vir diegene wat die nodigste het. Waardigheid is 'n reg, nie 'n voorreg. Dit is die fondament van 'n regverdige samelewing. Laat ons nie toelaat dat onverskilligheid die oorhand kry nie.
Laat ons saam staan en 'n verskil maak. Die tyd vir aksie is nou vir diegene wat in nood verkeer. Hierdie is 'n uitnodiging om 'n deel van die oplossing te wees. Om 'n baken van hoop te skep vir diegene wat in die duisternis leef. U bydrae is meer waardevol as wat u besef. Mag hierdie woorde u hart aanraak en u tot aksie beweeg. Die toekoms van baie mense, insluitend my eie, hang hiervan af. Dankie vir u tyd en u oorweging.